Welkom albei by vandag se klein groep materiaal. Dis lekker om vandag hier saam met julle te wees. Ehm um, ons is vandag, as julle dit kan glo, nog steeds besig met Matteus 5. En uh, ek wil net sê ek ek is baie beïndruk met die kerk, die leiers en die gemeentelede. Ek dink definitief oostelike rekord gebreek vir die kerk vir die langste stil staan by 'n spesifieke hoofstuk ehm um, van die Bybel. So dis my baie cool. En dis ook nie alse vir jou besoms maklike hoofstuk is om by stil te staan nie. Die hele rising the bar reeks vol mee ons besig is vroeges op die hoë morele standaarde wat Jesus konstant besig gesom om te lig uh, in Matteus 5. En ehm um, dis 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 regtig maklik om netwendig deel te hê gehoor nie soos Rudolf sê van die goed klink partyke bietjie soos uitdra preeke. Maar ehm um, die, die realiteit van die ding is hier is Jesus se woorde en ons kan dit regtig nie ignoreer nie. Maar dit gesê ehm um, vandag praat ons weer oor 'n baie relevante saak en ons praat nog heeltyd oor baie relevante saak ek meen. 'n um, sekere versoeking, uh, so 3 weke terug wat jy weet in ons kultuur kan jy nie twee drie stappe sonder my halfkalmeuisie iewers op 'n billboard of 'n magasin te sien. Um ons het gepraat oor egskeiding en en 'n uh, kommitment in huwelike. Vandag weer leef ons in 'n gemeenskap waar um egskeiding amper die die norm geword het vir baie mense. Ons het laasweek gepraat oor hoe leef ons met integriteit in ons in ons elke dagse lewens en gewen daai sake ookte relevant. En vandag praat ons weer oor 'n uh, moeilike relevante saak en dit het grootendeels te doen met regte. Nou in ons westerse samelewing het ons punt gekom waar ons amper obsessief geraak het oor regte. Ehm um, daar daar's, daar's regte groepe vir alles. Ehm um, van gelykregte na vroueregte, na diereregte, na klimaatregte, na ekonomiese en sosiale regte en niks nou regtes noodwendig geslag nie en ek, ek wil dit duidelik maak dat ook nie vroueregte sleg nie of die gay rights sleg nie, dit hang natuurlik af wat ons bedoel met regte en dit dis gedeeltlik waar hoor vandag se se gedeelte gaan. Wat bedoel ons met regte en tot watter mate is ons regtig geregdig op seker goed. So voordat ek dan verder praat, kom ons lees uit vandag se teksvers. Dit is Matteus 5 vers 38 tot 42. Jy weet jy het gehoor dat daar er gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle moet jy dan nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onverklede te eis, gee hom ook jou boklede. As iemand jou droom om sy goed 1 km ver te dra, dra dit vir hom 2 km. Gien hom wat iets van jou vra en met hom wat van jou wil leen, nie vir, nie afwys nie. Nou Die teksgedeeltes is een van die mees misbruikte teksgedeeltes in in die geskiedenis van Christendom na nou, wel nie net na nou my mening nie maar uh, na nou, 'n paar van kommentaar wat ek gelees het. En ehm um, daar's daar's baie sake hier ter sprake. Een van die goed wat wat ehm um, gereeld waarvoor die teks gereeld gebruik word is om ehm um, passiwisme te te ondersteun. Nou vir die van julle wat nie weet nie passiwisme is 'n morele standpunt dat enige geweld altyd verkeerd is. Daar's nie 'n situasie waarin jy geweld kan gebruik om om 'n situasie op te los nie. Nou, ehm um, ek het 'n vriendin, sy's Amerikaanse ma uh, sy het grootgeword in Indië. Hy was al so lank gewees. Nou haar pa's 'n uh, passivis. Hy glo geweld onder enige omstandighede is onaanvaarbaar. En sy was op dieselfde plek gewees tot dit sy Suid-Afrika toe gekom het. Nou Suid-Afrika is een van die wêreld se se toplande as dit kom by ehm um, goed soos moord, ehm um, misdaad, verkrachting. En die realiteit is ons ons lewe in 'n land waar ek, ek dink dit is er regtig onverantwoordelik is om om passivistiese eh uh, benadering te hê. En ek seker baie Christene sal met my verskil oor hierdie spesifieke punt en ek seker van die leraars sal met my verskil. So hierdie is hierdie is net my mening wat ek gee. En ehm um, ek ek, ek seker daar's daar's ouens wat vir my verskil en en dis ook fyn. Dit is raak net my standpunt. Alhoewel ek ek dink nie ek maak 'n onbybelse standpunt as ek dit sê nie. Maar die hele draai die inwang word gereeld gebruik om om, om passivisme te te ja, onstiren. En die groter implikasie is dat die teks word baie keer gebruik om te sê wel Christene moet soort van die die floop van die wêreld wees. Soos uh, hulle het geen reg toe nie, hulle kan opstaan vir hulself nie. Hulle kan homself nie verdedig in enige omstandighede nie. Nou dan het jy 'n geldige uh, punt nie en en dis duidelik dat dat God nie geregtigheid duld nie. Al al is dit teen Christene. 'n Christen moet meer bereidwillig wees om van ons regte afstand te maak en en nie op ons pertjies te klim en te sê wel, ek het die reg tot X, Y en Z en ek gaan nou daai regte vat. En die probleem is ons samelewing vandag is so opsies met regte. Ons het op 'n punt gekom wat ons vir mense regte gee, dan uh, dierre arme mense so regte weg te vat. Ehm um, ons begin dit al meer sien. Dag nou, my, dan die plek moet daar te praat, nie, maar ons ons begin al meer sien waar dominees en dokters en ander onder andere gedwing word om goed te doen wat hulle nie moreel mee saamstem nie. En hopelik doen die regering ons in binnekort om dit te doen nie, maar dit begin al meer beweeg na daai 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 punt toe. So wat presies bedoel Jesus met die spesifieke aanhaling wat hy hier maak? Nou die eerste gedeelte waarna Jesus verwys is die oog vir oog en 'n tand vir 'n tand. Nou hier verwys hy na dele in die Ou Testament spesifiek ehm um, Eksodus 21 vers 24, Levitikus 24 vers 20 en Deuteronomium 19:21. Nou net om dit goed in hul konteks te sit, dink ek dit is belangrik dat ons hulle in hul konteks lees. So ek begin met Eksodus 21 vers 24 wat is se sy wat wat dit alles moet sê hoog nou, vir oog getand vir tand hand vir a hand a voet vir a voet 'n brand wond vir brand wond wond vir wond en 'n kneesplek vir 'n kneesplek maar die groter konteks van hierdie vers gaan oor ehm um, regenkragtigheid in die Hebreërs geloof lewing soos ons van vers 22 af lees en ek wil julle regtig aanmoedig om om oh, die hierdie hoofstuk in hierdie vers te gaan lees nie maar Lees die, die eerste 5 boeke van die Bybel. Hulle word nog verwys as die Torah wat letterlik beteken die wet. Dit is baie belangrik dat Christene nie 'n standpunt vat van oor die Ou Testament geld nie. Meer. Die Ou Testament is nog steeds baie geldig. Jesus sê hy het nie gekom om die die, die wet te skrap nie, inteendeel, hy het gekom om die wet te vervul. So ons lees dan van Eksodus 21 vers 22 af. Uh, Wanneer mens mekaar beklaai in 'n swanger vrou omstand, sodat sy 'n miskraam het, maar nie blywend eh uh, besierus nie moet hy wat daar gestamp het onderhewig aan die goedkeuring van die regbank die boete betaal wat die egnoot van die vrou hom oplê as hy blywend besier is is die straf vir lewe vir lewe 'n oog vir a oog 'n tand vir 'n tand 'n hand vir 'n hand 'n voet vir a voet 'n brandwond vir a brandwond 'n wond vir 'n wond en 'n kneesplek vir 'n kneesplek wanneer 'n man sy slaaf of slavin op die oog slaan en dit blywend beskadig moet uit die slaaf of slaffin vrylaat as goedkeuring vir die oog. As hy sy slaaf of slaffin se tand uitslaan, moet hy die slaaf of slaffin vrylaat as vergoeding vir die tand. Wanneer 'n bees 'n man of 'n vrou doodstoot met die bees met klippe doodgegooi word, en sy vleis mag nie geëet word nie. Daar is nie saak teen die eienaar ehm um, van die bees nie. Nou hierdie lys gaan gaan lank aan en daar is weird goed. Ehm um, regtig vreemde goed. Maar dit dit was ons ook die ouens wat die Bybel geskryf het en die God wat die Bybel geïnspireer het, het is nie dom geweest nie. Reg? Daar's baie keer hierdie idee dat Christene hierdie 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 onintelligente swart-wit siening het van die lewe. Gaan lees die, die eerste 5 boeke van die Bybel. Ek meen die die wetgewing wat jy daar kry is absurd in terme van die die scenario's wat dit oorweeg. Ehm um, daar's 'n ander gedeelte, ek dink tussen Deuteronomium. Wat dit sê as as twee mense gaan hout kap en die een slaan die boom verkeerd sodat die byl afspring en die ander ou raak slaan. Ehm um, hier's die die goed wat jy moet doen in terme van daai situasie. So die die Bybelse regtig nie 'n 'n donk teks as wat kom by etiese goede. Maar die punt wat gemaak word in hierdie teks is dis net maklik soos oog vir oog nie. Dit is in hierdie spesifieke morele situasie. As iemand iets verkeerd gedoen het, dan is daar 'n sekere vergoeding wat aanvaarbaar is. Nie nie vir jou ook myne eens om net kan na nou die ou doodmaak nie. Maar die die reg van die wetgewing is om 'n sekere straf uit te spreek. En God gee vir Israel die reg by Hefrij die regstal van Israel die reg om sekere uh, besluite te maak en om sekere straf uit te deel wat God self besluit het regverdig is. Die tweede gedeelte wat ons dan lees is die tronoomieum 19 vers 20 tot 21 ek gaan van vers 16 tot 22 lees net om dit in sy breër konteks te sit ek sê ek lees van vers 15 af daar mag nie net een persoon uh, teen iemand te teik nie al was die oortreder dan uh, op die messtaat ook wat al het hy ook hoe verkeerd gehandel 'n beskuldigde kan net bewys 'n beskuldiging kan net bewys word uh, deur getuienis van twee of drie getuies Panneer kwaadwillig jy iemand van ontrou aan die Here beskuldig met die twee men, met die twee mans wat aan die saak betrokke is voor die Here verskyn voor die priester en die regters uh, wat aan diens is. Die regters moet die saak deeglik ondersoek en as dit blyk dat die persoon wat sy Fox moet beskuldig is 'n uh, beskuldig het 'n valse getuie is, moet jy hulle hom aandoen wat hy sy Fox moet aandoen. So moet hierdie soort kwaades en hulle uitgeroei word. Die ander mense Ja nou, die arme mens sal daarvan hoor en bang word en hierdie soort verkeerde ding sal nie weer tussen jou voorkom nie. Jy mag so 'n persoon nie genade betoon nie. Lewe vir lewe, 'n oog vir 'n oog, 'n tand vir 'n tand, 'n hand vir 'n hand en 'n voet vir 'n voet. Nou die belangrikste ding van van hierdie teks van hierdie twee tekste is dit sit die die konsep van 'n oog vir oog in sy regte konteks. Ehm um, dis net iets wat wat iem um, ver geen rede gedoen word. Dit is deel van 'n groter regstelsel wat God aan Israel gee. Nou die eerste teks in Eksodus wys ook vir ons interessant genoeg dat ehm um, vroue en en slawe nie net gesien is as niks in die samelewing nie. Hulle het ook regte gehad iets wat baie keer ehm um, misverstaan word of platant ehm um, verdraai word as as mens praat oor die Bybel. Ehm um, reg regte wat wat nie net vir mans Maar deel van die die oog vir oog ding is om ehm um, geregtigheid te laat skiet in in situasies waar dit nodig is om te voorkom dat jou elke dagse mens uh, reg en geregtigheid in sy eie hande neem. In beide van die tekste sê dit die persoon moet voor die hof gevat word. Daar moet meer as een getuie wees. Mense kan nie net vir geen rede gestraf word nie. En as iemand 'n valse getuie is, moet hy gestraf word want dit is 'n uh, uh, onding in die samelewing as ons net mense het wat mekaar beskuldig van alle brande goed en in mekaar wel straf. So dit is die werk van die hof, nie van jou elke dag se mens om om justice te laat geskied nie. Met ander woorde, ons wil dat justice geskied. Ons wil nie dat mense rondhardloop en revenge neem nie. So die definitive teks het ek sommer die, die konsep van oog in oog in sy sy regte situasie of in sy regte kontekste dit sodat ons kan verstaan wat daar bedoel word. Een rede vir die die oog tot die oog vergelding is om reg en geregtigheid te laat geskied in situasies waar dit nodig is. Justice bly belangrik vir God. En Jesus sê nie vir ons ons moet ophou omgegee word justice nie. Dit is vir God 'n sentrale punt. Dit moet gebeur binne die regte perke. Wanneer justice uitgedeel word, moet dit gebeur deur hof. Dit moet gebeur deur vertroubare getuies en mense wat wil wil ehm um, geregtigheid in hulle eie hande neem opbreit is om te jok sodat die geregtigheid vir hulle dink regverdig is ehm um, na voor kan kom ehm um, nie nie soos bier. Met ander woorde ons beskoud brood oor justice neer revenge in in die Joodse kultuur van van Jesus se tyd is daai konsep verdraai. Die ander ding is om mense wat wat ehm um, ongeregtig optree, wat wat ehm um, slag optree in die samelewing, wat wat dit soos ehm um, moord uitoefen. Ehm in in forseigne is wat ook 'n baie belangrike ding is hier. Ehm um, the scourge soll word, dat dat 'n bang sal word vir die nagevolge van van um, slachte optrede. Wat 'n belangrik deel is van ons wetregtelike stelsel vandag nog. So Jesus is dit dus nie meer om te sê jy is die vloerlap of in die samelewing nie. Hy sê reg en geregtigheid het 'n bepaalde raamwerk openoor geskep, net soos wat hy laasweek gesê het. Ehm um, om nie beloftes te maak nie. In die Ou Testament sê fot sê kortvolle, jy kan beloftes maak, maar hier's die raamwerk. Die Fariseërs en baie van die ander Jode het loophoors begin kry en Jesus sê vir hulle weer hierdie week, as julle nie kan speel volgens die reëls wat ons vir julle gegee het nie, dan kan julle nie speel nie. Die die meer spesifieke goed wat Jesus dan aanspreek na die oog vir oog asom um, die konsep van as iemand jou ernstig gesoek klap nou wat die die meninge dat verstaan ons destyds is 'n klap in die gesig was die hoogtepunt van disrespek wat jy iemand kon bewys dis soos om iemand in die gesig te spoeg dis dis jy wys hulle jy het minder as niks respek vir hulle en met 'n gedeelte sê Jesus nie vir hulle as iemand jou aanval met jouself nie verdedig nie hy sê vir hulle as iemand jou disrespekvol hanteer vat dit Wanneer jy op 'n hoë perdjie spring en sê wel, ek het die reg om goed hanteer te word. Dat sak eraf kumpie oor jouself. Dit wat daai persoon nie wel dit wat daai persoon gedoen het is nie goed nie. Maar as ons gaan en ons geskaaf confronteer oor elke ding, dan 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 gaan ons naderings kom in die lewe nie. Ek meen dink aan as jy weer meer verloor in die verkeer. Dit verander niks aan wat daai persoon gedoen het nie. Ek sê hy was iemand wat omtrent drie keer sy meer het meer verloor op pad hiernatoe en gelukkig het ek gedink oor hierdie teks wat my so klein wie terughou het. So ek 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 judge nie iemand nie. Ek verstaan die natuurlike impuls om geëriteerd raak as iemand jou 'n onreg aandoen. Maar Jesus so sê hier: "Sack it up, kom bi joe oor jouself, gaan aan my lewe." Die tweede gedeelte wat hy praat van as iemand jou jou onderklere eis, gee vir hom jou bokkleed ook. Dit gaan oor as jy iets verkeerds gedoen het teenoor iemand anders en hulle vat jou hof toe dan het hulle die reg om, om vergoeding te eis vir wat jy gedoen het. En wat Jesus sê, probeer sês gaan bo en behalwe dit wat die hof sê om om op te maak in daai situasie. As jy weet jy's verkeerd, moenie jy net die die bare minimum doen om sê jy's jammer nie. Gaan bo en behalwe. Maak daai verhouding reg. Maak jou jou verkeerde optredes reg op enige manier wat jy moontlik kan. Die derde punt van ehm um, as jy moet vra om iets van 'n kilometer te dra, ehm um, draat van 2. Nou die die Romeine het 'n wet gehad wat 'n uh, Romeinse soldaat kon vir enigiemand vra om sy gereedskap ehm um, 'n uh, ek dink dit was 'n milenium te dra. Uh, wat bietjie korter is as 'n Amerikaanse myl. Nou dit was nie die ongerieflikste ding in die wêreld nie, maar die Jode het gedink die Romeinse soldate is basies Satan. So dit was vir hulle 'n groot sosiale oneer om nou die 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 hoogtepunt van die vijand se goede te gedra. En Jesus so sê hier vir hulle, as iemand vir jou vra om vir hulle guns te doen, alhoewel as die Romeinse soldaat vir jou sê, doen dit was nie soveel om guns te doen, dit was jy moeste doen. Maar as iemand vir jou iets ongerieflik vra, doen dit vir hulle en gaan uit op pad uit om meer te doen. Hier is nie net jy wat jou oorrol en doen wat jy moet doen nie is wees 'n voorbeeld. Ons gaan weer terug na daai soute van die aarde en lig vir die wêreld. Wees 'n morele voorbeeld vir die mense om jou. Die laaste punt is gee as iemand vir jou vra. Nou hierdie hierdie spesifieke teks impliseer dat die persoon wat iets van jou vra, actually in nood is. En dit is so basiese Christendom beginsels wat kom. Help mense in nood. En ek sê dit is basiese beginsel, maar hoeveel mense van ons doen dit? En weens Dit beteken nie ons moet moet nie ons judgement gebruik nie. As as jy iemand op straat vir jou vir, vir geld nie, jy kan sien hierdie oues besig om te skud van ontrekkingssymptome, dan opneig ek vir hom nou geld om doel, mee te gaan koop nie. Maar as daar mense is wat jy weet regtig nood het, gee vir hulle. Jou besittings is in elk geval nie joune nie. Dit behoort aan God. Wat ook al jy het, is vir geëte genade. En Jesus kom herinner ons net dat alles wat ons het, ons menswaardigheid, ons besittings, ons ons egos hoort nie aan ons nie. Dit behoort aan God. En ons moet altyd bereid wees om onsself net so 'n klein bietjie van daai pedestal af te bring en um wel op te tree as meer redelike mense as die res van die samelewing, sonder om die samelewingsvloerlap te wees, want God gee nog steeds om oor geregtigheid. Nou om dit net saam te vat, klap in die gesig kom 'n bietjie oor jouself as iemand vir jou iets sê wat nie nice is nie, al is dit genuinely nie nice is nie, moenie 'n fynheid begin nie simoon het om geskik is met jou los dit. Dis nie nodig om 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 tee te vech nie. Inteendeel, dit gaan niks goed na vore bring nie. As jy iets verkeerd gedoen te het teenoor iemand anders, gaan net jou pad uit om daai verhouding te herstel. Gaan net jou pad uit om dit wat jy verkeerd doen het doen, reg te maak. As iemand vir jou vra doen vir hulle iets ongerieflik. En ek meen hierdie geld vir Jode met Romeinse soldate. Hoeveel te meer moet dit geld vir ons as Christene. As jy meer 'n Christen, as jy meer 'n Suid-Afrikaner vir jou vra om hulle te help met iets, of is dit ongerieflik? Gaan dit jou pad uit? En hiermee bedoel ek nie jy weet breek jouself om uit te help by die kerk nie. Dit glad nie wat ek bedoel nie. Maar doen moeite. Al voel jy nie lus nie om mense te help. En die laaste punt is wees charitable. As jy sien mense het nood, reageer op dit. En reageer positief. En ek dink hierdie goed is natuurlik is alreeds goed van die toepassing nie net op Christene teenoor Christene maar op Christene teenoor heidene. Ehm um, dis nie net as 'n Christen leelik is met jou nie, dis as 'n heiden leelik is met jou. Ehm um, maak op. As jy iets verkeerd doen teen 'n heiden. Maar hierdie goed met soveel te meer waar wees in ons persoonlike lewens hier by die kerk. En ek dink by die klein groepie spesifiek is dit 'n baie belangrike ding. As jy stry met iemand in jou klein groep, maak op. As jy verkeerd was in die stryd jy gaan uit jou pad uit om daai verhouding te repareer. As daar notas in jou klein groep help die mense uit en ons wil iets ongerieflik vra, gaan uit jou pad uit. Hierdie is deel van wat Christene moet doen. Ons is op die ewige pad en vandag spesiaal los ons gereeld ter herinner um slawe van Christus. Ons is dienaars van God en dan ook dienaars van die mense om ons. In vroeëne werk sogenaamd het brotorts ja is oor die hele ding van hê hey, ons liefs as jouself en dis sluit absoluut daarbey aan. So met dit gesê, uh kom ons sluit die oë. Dankie jare vir vir die liefde en genade. Dankie dat u ons so gereeld kom herinner dat ons bietjie oor onsself moet kom, dat ons nie naaste buur so belangrik is soos wat ons dink nie en dat ons hooffunksie in hierdie wêreld is om 'n goeie voorbeeld te stel vir ander, om te lewe met genade vir ander mense soos wat ih ignore dit vir ons um, om 'n vergewensgesindheid te hê teenoor ander mense soos wat u ons vergewe. Jy help ons asseblief om hierdie beginsels toe te pas in ons eie lewens, maak nie saak hoe ongerieflik dit is nie. Jy help ons ook om u woord verantwoordelik te gebruik sodat ons self nie gaan gaan loop holes kry om uit hier goed uit te kom nie, maar dat ons ook hierdie goed hoor dogmaties toepas, toepas op die punt wat dit nooddelig word vir ons die gemeenskap om ons en ons christen getuienis. Ek bid dat u sal wees met almal wat ter boodskap luister en ek vra dat u ons sal seën in in hierdie moeilikte. Ek bid dit dan als in naam van ons Here Jesus Christus. Amen.